Assalamu alaikum. Hallo en hartelike welkom by Pro. Ek is Abida Dixon Mohammed. Vandag kuier ek saam met Tannie Elsie Botus Lashma in haar kombuis. Jy weet mos, ek lyk altyd so mooi voor die kamera, nie? Maar ons vergeet eintlik, wie maak vir my so mooi voor die kamera? Is mos natuurlik die mense achter die kamera. En die mens moet hulle mos ook krediet gee. So ja, vandag my kamera meisie kook vandag vir my. Hallo Auntie Elsie. Hallo my Auntie Abida, hoe gaan dit vandag? Nee wat, ons gaan dit aan en ek glo daaraan. Ek kan nie alleen wil famous wees nie. My span achter moet mos ook mos lekker hulle kansie kry. Nee maar jy het my skeef gevang met hierdie ene en my klein kombuisie. Maar hier is mos nou al gewoonte werk in so maar lekker klein kombuisies. So hierdie is maak doen so. Ons gaan net aan met die plan. Dis reg so. So Auntie Elsie, wat kook u vandag vir my? Vandag kook ek 'n Ma Elsie vleisdeeg dis. Ok, Ma Elsie. Ja, my Ma Elsie. Yes. En dan kook ek ook vir ons soetpatats, ouma Alice se manier. Vir daai kindertjies wat nie wil groente eet nie, gaan vandag vir die mammie se manier gee om soetpatats in hulle in te kry. Wel, julle moet maar mooi kyk, want Auntie Elsie het my voor die tyd gewys en ek is baie beïndruk met daai manier teenoor hoe ek patat maak. So Auntie Elsie, waar begin ons gou? Reg, ek gaan die vleis gou-gou reepies sny en dan gaan jy vir my en Shame, jy gaan nie vandag eie skil nie. Jy gaan vir my die spring onions net sny en dan gaan jy vir my die twee aardappels gaan jy vir my skil. En hulle vir my rasper. Rasper. Okay. En dan gaan ek die vleisies gou-gou sny. Hang daar af hoe ver ons is, dan gaan ek jou gou help met die sampioene. En dan gaan ons verder. Wat ek in gaan sit, gaan ek vir jou gou-gou sê, daar's bietjie braaivleisspys, daar is bietjie potjiekos, 'n klein bietjie cumin, 3 bay leaves, daar so lekker braai sousie, klein bietjie bladjan, 'n klein bietjie van daai geel sout, die aromat, bietjie woestersous en bietjie kom sê jy vir my wat's dit? Well, okay, anys. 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 Okay. Nou die anys gebruik ek net so knypie of 3 anys wanneer ek my eie doen. Dit en dit help om die flavor uit te kry en dan gebruik ek Elsie is eintlik Nikita se mint vinniger. Mint. Ek gaan vir jou later as ons 'n kansie kry, gaan ek vir jou wys, dan gaan jy vir my en vir jou elkeen 'n bottel maak. Sommige so terwyl ek vir jou kook. Verstaan jy? Okay. Nou gaan ek vir jou nog 'n wenk. Dis interessant. Maar gee gou vir my 'n mes want ek raak nou 'n bietjie baie opgewonde hiersa. Hierdie mes, weet hulle, as julle aan hom vat, is julle nag. Dis my mushroom mesie, soos die nou 12 man. Is lekker skerp. Daai twee, kies vir jou 'n mes. Hulle is al twee lekker skerp. En dan gaan ons gou-gou. Ek wil net vir jou nog 'n ietsie gee. En jy weet dit 10 teen 1, maar miskien weet ons luisteraars nie daarvan nie. Hierdie is mosterdpoeier. En jy sal sien, ek gooi net so 'n pirtsie mosterdpoeier op die vleis, dan sny ek hom, gooi hom terug in my bak. Daai klein bietjie mosterdpoeier help om jou vleis heerlik sag te maak. Enige vleis. En sy enige vleis. En sy sousie lekker terug te hou. So, dis net so 'n vinnige maniertjie. En veral as jy haastig is. Jy weet, ons het mos nie altyd baie tyd nie. En daai wat ek voor ons gou verder gaan sê vir my is die 'n bietjie te vroeg. Nee, hy's perfek. Hy's perfek. En jy wil hy tot op die punt, nee? Ja, verloor so die laaste stukkie. Okay. Alrite. Maar ek moet daarom sê, hulle sê altyd mos hier van 'n boer maak 'n plan, maar dit lyk vir my hier in hierdie huis het die boer al reeds 'n plan. Ja, nee. Ou moet maar. Want ek hoor nou hier van goed is wat ek nog van nooit gehoor het, Tante Elsie. Nou, so. Wel, asyn van nommer 1 wat ek nog nooit van gehoor het nie. En dan nou hier van mosterd, speserye en sade en goeders wat nou oor vleis gaan. Ek het dit ook nog nooit gehoor nie. Ja, maar Abira, jy moet onthou, ek is mos nou so 'n bietjie lank in die land, man. Exactly, dis mos so, ek is mos nou nie vandag se kind nie. Nou moet ek vir jou sê, die mint vinegar het ons 1 jaar, het my
skoondogter nie geweet wat om te doen vir die onderwyseresse nie. Okay. En Nikita is lief om saam met haar oumie in die kombuis te wees. Yes. Of in die tuin. Ja. Kyk, daai kind het gelief vir tuinwerk, klein tyd al. Okay. En toe besluit ons, kyk, ons het baie mint, vars mint. Ja. En toe maak ons bottels mint vinegar. En weet jy, die onderwyseresse was so impressed geweest, want haar maat vir haar plakkertjies van gemaak, wat gesê het, Nikita is mint vinegar. En dit was die geskenkies, en dit wys weer eens, dit is nie een geval van wat die geskenk kos nie, dit is een geval van die gedachte of die the effort behind it, Abida. Dit maak so groot verskil. En die Elsie, daar is jou... Nou ja, daar is die eindkies. Nou kom, ons gaan hulle somme nou die rek hier so uit jou pad uitvat. Ja, ons gaan hulle somme daar in. En ons gaan hulle somme die rek daar in sit. So een lekker eindkie of twee voel. Maar Andy, jy het nog gedink, jy doen nou vir my gins om nou nie vir my eie te laat snij nie. Maar nou snij ek die in my oor brand dan nog steeds. Kind, jy is nie lekker nie. Ek sê maar dit. Sê jy maar nie. Ja, ek sê maar. Nou ja. Nou ja, Abida, gaan jy vir ons gou-gou daai aardappeltjies doen? Daar is... Ja, een van hierdie. Enige een van hulle? Maar lekker sker. En die asie sê gou vir my, hoekom is die aardappels so groot? Van die boere het hulle so mooi gegroei. Abida, hoe sal ek nou weet? Ek bedoel, hoekom specifiek gebruik jy sulke groot aardappel? Weet jy? Omdat ek, kyk, comfort food is mos nou yeah. Mashed potatoes. Okay. So, en dan jy mos nou net so twee of drie, dan eet jy mos nou net een aardappel. As jy nou kleinkies van... Ek jy dit met my oog gaan afleef, blijf gestaan, ons is al weer terug. Daarom vir julle sê, die anuis, weet julle hoe ruik dit in die pan? Eerste keer wat ek nou lekker hoor van anuis, net vlees, maar in elk geval. Antie Elsie, so ek gaan nou jou aardappels nog al vir jou raster, nie groot kant is nog ok nie. Dis korrek, Abida, groot kant is perfect. Dat, nou wat kan jy nou eindelijk maak met jou raster taartig? Jy gooi hom by jou vlees, dan bind hom en hy maak sy sausie lekker dik. Abida, ek gaan nou in hierdie vleisie een bykie van hierdie asyn gooi. Ruik daar. Jy kan die mint in hom ruik en is net so'n proeselkie. Weereens, vleisie is lekker sag. Jy kan hom gebruik op enige vleis. En hy maak die bitter of dit nie? Nee, glad nie. Hy bring eindelijk die geur van jou vleis heerlik uit. So ek gebruik hom van braaivleis tot hoender tot maalvleis. Wow. Enige vleis. So hy is like a one-stop shop. A one-stop shop is hy net die ding. Wow. En hy is heerlik, heerlik. So, ek gebruik hom, soos ek sê, op alles. Absoluut op alles. Nou ja, ek gaan nou so my speserijkies so langkie begin bygooi. En hoeveel gooi jy in dat? Weet jy, hierdie het ek gemeet. Dit is 'n teelepel van die poikie, 'n teelepel van die barbecue, 'n halve teelepel van die cumin mix en dan 3 loerierblare. En ek weet jou kinders sal nou weer vir jou vir ons wil vra of ons die boom moet eet. So. En die antwoord is nee, is maar reg so. Maar ek moet vir julle sê net, dis hoekom ek hou van hierdie program self. Want dit is amazing om te sien die klompie goed wat een mens kan leer van ander. Wel, jy weet Abida, as een ou so kyk, jy is moest nou nie lus om jyself maaltijd elke keer te kook nie. Ja. En betek keer kook ek een ding en dan sê maak vir my, maak weer vir ons. Rarig! Dan kan ons mis nou nie onthou wat het ons alles daar aan gesit nie. So volgende keer smaak hy nog anders. Oké. Okay. So hierdie aardappels is amper kies klaar. Nou Abida, hierdie vleisies gaan ons nou net so laat hy
deurgaar is, ja. En miskien bietjie bruin so in die tussentijd, het is elke ou se smaak. Ja, natuurlijk. En dan, as ons klaar is met hom, dan gaan ons nou die deegie aanmaak, terwijl hy nou nog so verder prit, ja. En dan gaan ons die deegie, wanneer ons in die bak sit, ja. Boe oorskep, en dan bak hy so, man, dis so skanbrood deegie. So dus met jou groente en alles wat in die pot is, ja. Het jy letterlik niks meer nodig nie. Ja. Baie mense hou daarvan om 'n rysie te doen. As jy byvoorbeeld maalvleis doen en jy kry skielik baie mense, ja. Dan jy mos nou nodig om so te rek met daai lang saus wat die ou mense altyd van gepraat het, ne? Nou die lang saus is met hierdie nie so nodig nie, want wat jy doen is jy doen dan of pasta, as jou mense lief is vir pasta. Of die aardie gaan verder van die aardappels is perfect. Kan ek my hiermee begin? Asseblief. En hoe moet ek vir hom snij? Net so my sikke skyfies. Okay. En partij mense sit pasta of rys, dan sit hulle nou die pasta of die rys en dan so een laagie van die vleis. Vir alles ou, met my maand en dat jy moes bykie nodig om net die vleis bykie te rek, ne? So. En dan is het nou nogal lekker om hom so te maak en dan net een bykie stuiselkos by te sit, al het jy jou brood deegie boe oor. So hy gaat so maar lekker ver vir alles jy klomp is in die huis. Ja, nee. En jy weet as jy nou so bak savory mins of enige mins maak, en ek gaan net gou so bietjie knoffel ingooi. Is dit net die skone knoffel? Ja, ek weet die chefs gaan nou mos weer sê, kyk hy lui vrou. Maar ja. Vooral die chef Wadia, nee. Ja, ja, weet jy, ek kyk die kind so en ek toch hy my pop. Jy is dierbaar en jy is oulik en hy kom bys. Maar so, ek het nie nog tyd vir sulke goed nie. En jy moet weet, ek het een van hy McGaffertjies wat jy die garlic insit, en dan druk jy hom so, dan crash hy hom ons in. En die een wat jy so met die hand, Hierdie een wat jy so koop in die bakkie werk, vir my baie lekker hoor. Nee, ek meen, ek verstaan wat hulle sê, maar dit is net een bietjie makkeliker, nie? Is so. Abida, dan net so bietjie peper, en dit weer eens is na smaak. Ek sê altyd, jy kan peper bysit, en jy kan sout bysit, maar jy kan het nie uithaal nie. Omtrend. Jy kan het glad nie uithaal nie. Omtrend, dis nou net die ding. En weet jy, nou is hierdie mos nou een oulike nieuwe ene, ha, daar werk ek om toe uit. Sorry, ek het nie hulp gevra nie. Ek sien baie is nou lief om in te gaan vir hierdie pink salt, ne? Weet jy, nou moet jy ook weet, hulle wil hy ons moet dit gebruik. Ja. Want hy was amper half toe die prijs van jou goed normale ene. So, en ek wil hom graag gebruik, probeer, ek wil sien wat dit oor is. Abida, sien jy, daar is ons vleisie nou heerlik lekker. Ok. Sure. Omdat die brood deeg bo oorkom, ja. Gaan ek hom nou so klein bietjie water voer. Ja. En nou weet ek, jy sê altyd, het jy alles wat jy nodig het? Ja, ek het alles wat ek nodig het. Absoluut alles. Ja. Ek het net nodig om my rug vir 'n oomblik op jou te draai. So, makkelijk genoeg. Nee, maar nie waar nie, hy is nog steeds daar in die kombuis, so hy is nog alweer. En dan gooi ek net bietjie water by, om hom net een bietjie meer sauserig te maak. Ja. So dat die brooddeegie van ons boe op, lekker die sausie kan opsuig. En dan gaan ons, en jy kan die groente kan jy uitloos. As jy mense het wat nie lief is vir groente nie, ja. Kan jy dit helemaal uitloos. So, maar wat dan eerste, ek gaan, ja, gooi hom vir my terug in die bakkie. Nou so jy sien, ek sê die twee aardappels hierby, ja. Lekker gerasper. Ja. En hy gaan mos nou sommer gauw gaar wees. So hierdie is ook een van die disse wat jy vinnig aan mekaar slaat. Nou ek moet vir julle sê, gerasperde aardappels. Ek het geweet van klein stukje aardappelkies nou, maar nou hoor ek vandag ook van gerasperde aardappels. Nee, sien, dan roer jy hom net so lekker in. Nou kan jy sien, hy is mos nou al klaar weer dikker.
En dan wanneer ik nou mijn groentekies, mijn gevriesde groentekies inzet, ja. Gaan hij voor mij nou nog een beetje water bij je geven. Ja, want hij is nog wel klaar zo lekker ijsstout. Dus hij. Zo, so, we gaan ons nou net zo lekker vinnig hier laat aangaan op die kant. En ik ga net mijn deksel een beetje op hem opzet. Zet. Gebruik jy dit weer of gooi ek hom maar weg? Nee, hom kan jy nou maar weggooi, dankie. Jo, amper vergeet ek van die patatas. Dit sou nou maar lelike ding gewees het. Dis sy. Sommige so reg. So, want Elsie, die patat is nou like half gaar of heeltemal? Heeltemal gaar. Maar ons heeltemal sag, is daar nog water op? Nee. Nee. So, okay, hy is nog half droog. Jy leer mos nou min of meer hoeveel water jy in 'n pot gebruik. Alright. So. Nou, jy maak nou 'n heel verskillende patat story vandag, wat ek ook nog nooit van gehoor het nie. Behalwe my eie caramel patat, wat ek kan maak. En mm-hmm. Dit basis net boter, suiker en die stokkaneel, nee? Maar hier hoor ek nou van marshmallows wat ingaan en dit klink sommer lekker. Hou vir hom vas, as is nou dit. Nou wel, en soos jy kan sien, Auntie Elsie se dis, hy kook sommer lekker daar, so Auntie Elsie gaan nou vir my die broodjie aanmaak, wat oor die dis gaan, en ons gaan dan verder ook die patat klaar maak. Nou Auntie Elsie, daai twee eiertjies, right, ek gaan 10 eetlepels. Ja. 1, 2. Okay. Yes, ek het om daarom amper raak geskat, Abida. Ek wil nog net gevraag, moet hy nou specifiek 10 wees en daarom blijf maar nou eerder stil. En net so 'n knippie sout. Ja. Okay. En dan 4 teelepels bakpoeier. 4? Ja. Ja, okay. Onze eiers, is hy oran? Ja, hy is perfect. Man, ek het dit moes nou al gemeet, nou wil ek met die halve teelepelkie sikkel, wat gaan nou met my aan? Is nie lekker nie. Okay. Reg, nou gaan ons die botter hierby sit. Hoeveel botter? 4 eetlepels botter. Okay. En soos jy kan sien, die boter het nou al een rukkie gestaan, so hy is nou al lekker, lekker sag. Nou gaan ek hom net so inmeng. Kry water, melk? Hy kry melk, so 'n koppie melk. Nou hierdie deeg wat hier oor gaan, kan hierdie selfde bestanddele gebruik? Word miskien, kom ek sê, ek wil miskien in 'n broodplaatje sit en dan brood daarvan maak. Weet jy, Abida, ek het dit nog nooit geprobeer nie, okay, van okay. My kinders moet mos bederf, ma moet mos brood bak, en so ek het dit nou nog nooit probeer nie. Ek moet baie eerlik met jou wees. Maar nou wil ek vir jou sê, ek gaan laat jy vir my daai gou 'n bietjie roer. Okay. Ons gaan die melkies nou bysit. Yes. Ek wil net gou seker maak hierdie patatas, right, die patatas is okay. Ja. En dan wil ek net my vleisie so slag deur roer. Daar is hy. Hierdie vleisie is perfek reg. So ek gaan hom nou afsit. Hier van die hitte af. Daar is hy. Kyk nou net, vinnig, vinnig. Het julle gesien, Auntie Elsie, hoor elke week, ek sê, ek is nie een bakster, en nou gee sy nogal as prisaai van my om te meen, nee. Ek sien, ja, ek sien. Maar het werk moes so, Abida. Nou ja. Hoe lyk lekker geel. Hy is, ek heb nie boter. Ja, en jy hoef nie boter te gebruik nie, jy kan margarine gebruik. Oh, okay. Dis nie nodig vir boter nie. Dis wat jy ook al in die huis het. As jy boter verkies, dan gebruik jy boter. En die Elsie, die reek kom al hier onder my neus. Ek hoor hom by die neus, soos my seun sal sê. Ek hoor vir hom baie duidelik by die neus. Okay. Moet hy dan nog ook staan om gereis te word? Dit is nie lekker van hierdie dis. Ah. As jy hom nou hier klaar, weet jy,
sukkel ek myself nou half dismis en dis maar mys nou glad nie nodig nie. Ek het gewonder, wil jy net iets anders vat nie? Nee, maar dis mys nou net om om eers mee aan die gang te kry, Abida. En as jy nou rarig lei is, of rarig jou klitser nabij het, gooi hom sommer in die klitser. En hy moet so'n lekker slap deegie wees, daar so'n koppie melk hierby. En ek het bietjie meer as 'n koppie ingegooi, maar ek gaan nog so'n pirtsie bygooi. Net laat hy lekker loperig is. En wat sit die boor oor die deeg as hy nou boor oor is? Wat smeer die niks? Niks, absoluut niks. Okay. Ek gaan net gegooi hierdie oond aan die gang kry, want ek het hom ons nou al op sy 200 gesit. Hier is een van die slimme oonde, jy kan sy grade stel en hom dan later aan sit. So hy is basis klaar, hy word nou net 'n bietjie gehoor en dan gaan hy daar. Nou is hy klaar, ja. Nou gaan ons vir oom Maak sê, oom Maak, hier is waar jy kan uitsny. Want ek gaan nou lekker pas. Bak nader sleep. En dan gaan ek nou hier so uitplak. Ja. O, wees net versigtig. So. Abida, jy moet een ding weet. Ja. My oorlede moeder het geweet. Moet nooit vir Elsie sê, moenie brand of moenie laat val nie. O, okay. Want my brein hoor die nie die nie nie. So hy hoor net, jy moet dit doen. So, dis bietjie moeilik. Right, Abida, ek gaan nou vir jou die bak vashou en dan gaan jy nou net vir my daai vleise daarin kry. O, vas vir my. Daar sy. Gesig. Ha, teamwork is dreamwork, man. Dis hy. Ons hou my mooi alles uit. Dis hy. O, there you go. Dit is so sinnig, hè? Mhm. Dis hy. Dat is en so het ons om nou daar op sy nommerkie. Ja. Struk hom net so bietjie plat. En dan vat ons lepel. En ons vat ons deeg. En hy gaat alles in. En ons skep hom net so boor. Appels was 'n wit soms, nie? Ja. Maar hier is 'n wit sous met 'n houding hoor. Ek sê jou daai ding. Dit is nie, nee, dis nie 'n wit sous nie. Nou as jy net 'n klein houertjie maak. Kossies, as dit nou net 2 of 3 van julle is, nie, jy maak 'n klein bakkie. Dan halveer jy hierdie deegresep. Jy hoef hom nie soveel aan te maak nie. Maar omdat ek nou die bak se grootte ken, weet ek nou mos hy werk net lekker uit. Sien jy? Kyk nou daar. En hier ken ek net van wit saus. Hier hoor ek nou glad, hy kan 'n broodjie oorsit, maar dan lyk dit ook soos 'n wit saus. Ja, nee. Lekker. Dis hy. So, en hy gaan dan in die oond. Hy gaan nou in die oond in. Oh, het ek die eier vergeet. Maar weet jy wat? Dis fyn. Dis fyn. Sien jy? So leer jy hulle nou. As jy vergeet, dan maak jy hom nou net so ingaan. Waar was hy veronderstel om in te gaan? In die deeg. O. Hee, jy. My dankie is al seker 'n probleem. Wees, ons gaan kyk as dit klaar is. Ons gaan sien as hy klaar is of hy 'n probleem gee of nie. Ek gaan hou maar vir my vas en hy gaat uit. Right, net in. There you go. Dis hy. Hey. En nou los ons om. En nou gaan ons die patatas vat. Ons het 2 minute gou-gou daar vir die patat gou om te hoor. Storie. Ek kan hierdie patatas vir jou in 2 minute doen. Okay. In 2 minute doen ons hom gou-gou. Soos jy nou kan sien, daar is die patat half fyn gemaak. Ons gee vir hom 'n bietjie botter. Ja. Hy moet mos nou 'n ou bottertjie hê. Yes. En dan gee ons vir hom sommer so 'n stewige. Maar as ek nou nie heuning het nie, wat kan ek gebruik? Bietjie suiker? Jy kan suiker gebruik. Ek het al stroop ingegooi. En jy het nie eintlik die heuning nodig nie, want die marshmallows. Hy gee alles. Kry vir jou een Abida. Die marshmallows gee nou al klaar vir hom daai smaakie van soetigheid. En dan roer jy hom net deur. En soos jy sal sien, die marshmallows begin smelt in hom in. Ja, maar nie, hy is mos warm. Presies. En dit is die patatas. Dan, en soos hulle kan sien, Auntie Elsie se patat. Hoe dit dan, friends? Ons is nou weer terug. Mense,
Ek weet daar nie van julle nie, maar as julle daarom nou kan sien hoe lekker lyk Auntie Elsie se ouma se, kom ek sê, vleis met die broodjie daaroor se dis. Auntie Elsie, ons het gesê hy het 'n naam is vir dis, maar so min of meer is maar Elsie vleis deestig deegtes en daar gaan hy. Auntie Elsie, ek gaan nou sommer gaan gooi hier met die huis in die deur val. Of die deur in die huis, kyk ek praat sommer agterste voor ook, om net vir hom te proe en dan gaan ek by die patat uitkom. Ek sien jy is een van daai wat die patat se apart eet. Baie mense maak so. Kom ek sê jou gaga, in daai vleisie is nou ons vleisie, ons spring onions, bietjie anys, bietjie braaivleisgeersel, bietjie potjiegeersel, 'n klein bietjie cumin, so 3 loerierblare. Die gemengde groente, die sampioene, bietjie olie, bietjie water om hom meer te maak. O, en natuurlik, moenie vergeet die poeier, die mosterdpoeier om die vleisie bietjie sagter te maak. Ek wil nou net sê, ek proe die mosterdpoeier verskriklik en ek moet sê hierdie broodjie boop. Nou Abida, daai broodjie, ek sal seker maak jy die resep, maar dis basies koekmeel, bakpoeier, sout, melk, en asseblief moet nie die eiers vergeet nie. En dan die patats is absoluut jou patats gekook, klein bietjie heuning, marshmallows, fyn gemaak, en daar's hy. My liewe jemel, ek proe die marshmallows in steed van patat. Dit proe van my wie. Wat het mys nou ooit gehoor van marshmallows en patat, Auntie Elsie? Verstaan jy hoekom kinders nou groente sal eet? Dis lekker! Nee, genade! Abida, ek het gegaan terwyl ons tafel gedek het en wat, vir jou van my mint, o, en die mintasyn, van jou mint, van my mintasyn gemaak het. En dit is so vinnig, want jy gooi 'n paar peperkorrels in, vars mint uit my tuin uit, het so paar blaartjies. Ek gooi so 1 of 2 cloves in. Okay. Naaltjies. Net om hy smaak te gee. Jy gooi jou wit asyn of bruin asyn as jy wil. Los hom so 5 dae na 'n week en dan kan jy hom gebruik en net so pirtsie. En die lekker ding is hierdie botteltjie op daai wat jy ingesit het. Yeah. Kan jy hom nog so 2 keer net moet asyn volmaak. Ja, en dan trek hy nog steeds daai smaak deur. So dis jou botteltjie, vat hom huis toe. Geniet hom. Ek moet vir julle sê, vandag het ek nog weer iets nuut geleer. En ek gaan vir julle sê, my ma het altyd gesê, as jy nie iets nuut leer vir 'n dag nie, dan was dit nie regtig jou dag nie. So Auntie Elsie, ek sê vir jy baie baie shukran, dankie. Dit was vir my verskriklik lekker om ietsie nuut by u te kan leer. Dankie. Ek het dit vreeslik geniet om jou in my klein kombuisie te hê. Wel onthou net, hierdie resepte sal wel op die Pro Facebookblad gaan, so bly ingeskakel. En ek hoop jy die dag saam met my en Tannie Elsie Botha se lesme lekker geniet. Tot volgende keer, mooi bly. Ek is Abida Dixon Mohammed. En volgende week gaan kuier ek vir Abida Dixon Mohammed in haar kombuis.